Vandag fokus ons verder op Pythagoras se stelling. Soos jy reeds weet, Pythagoras se stelling verwys daarna dat die skynsy kwadraat is gelyk aan die kortsy kwadraat plus die ander kortsy kwadraat. In teorie beeld ons dit uit as AB kwadraat is gelyk aan AC kwadraat plus BC kwadraat. Voordat ons gaan wegspring met ons voorbeelde, kom ons kyk na die sye van 'n driehoek. Nou jy weet natuurlik 'n driehoek bestaan uit letterlik 3 hoeke en 3 sye. In hierdie geval weet ek lyn AC, lyn BC en lyn AB verbind hierdie driehoek. Maar soos jy op die skets kan sien, verwys ek ook na sy ABC. Nou hoe ek daarby gekom het, as ek kyk vanaf hoek A, weet ek die teenoorstaande sy is sy BC wat dan ook sy A kan wees. As ek kyk na hoek B, hy is teenoorstaande van lyn AC en ons kan verwys na hom as lyn B, want hy is teenoorstaande van hoek B. En so ook met lyn AB. Ons kan praat van lyn C, want hy is teenoorstaande van hoek C. Soos altyd, gaan ons 'n paar praktiese voorbeelde doen. Vat 'n oomblik en skryf hierdie vraag neer en dan doen hom. Soos julle hier kan sien, staan daar in driehoek ABC is B 90 grade, A is 4 cm en C is 3 cm. Dan vra ek verder vir jou, bereken die lengte van B. Toe in rooi gee ek vir jou 'n tip. Teken die driehoek eers rof en dan doen jy Pythagoras se stelling. In die vraag het daar gestaan, in driehoek ABC is hoek B 90 grade, A is 4 cm en C is 3 cm, bereken die lengte van B. Ek het daarna vir jou 'n tip gegee wat sê teken die driehoek eers rof. Nou, as jy dink teken 'n driehoek rof, onthou 'n driehoek het nog steeds 3 sye en 3 hoeke. En onthou, by dit gevoeg, driehoeke en sketse is nooit op skaal geteken nie. Daarom lyk my driehoek so. Ek het hom rof geteken as driehoek ABC. Nou wat weet ek rondom driehoek ABC? Ek weet hoek B is 90 grade, dan weet ek sy A is 4 cm en sy C is 3 cm. Nou weet ek watter sy is sy A, dit is die sy teenoorstaande van hoek A. Hoe weet ek watter sy is sy C, dit is die sy teenoorstaande van die hoek C. So nou gaan ek Pythagoras se stelling uitwerk om hierdie onbekende sy, naamlik sy B uit te werk wat hier by AC gevorm word. Ek begin natuurlik met my beweringe en redes tabelletjie. Nou voordat ek dit vir jou gaan opsit, wil ek net daarop klem lê, dit is die skynsy wat ons in hierdie geval moet uitwerk. Hoe weet ek B is die skynsy? Want hy is teenoorstaande van die 90 grade hoek. So, as ek my beweringe en redes tabel getrek het, weet ek lyn AC kwadraat is gelyk aan lyn AB kwadraat plus lyn BC kwadraat, want ek pas Pythagoras se stelling op hierdie spesifieke driehoek toe. Nou ek vervang dit met die klein letters A, B en C, want dit is hoe hulle dit in my vraag gevra het. Nou sy B is my skynsy, so daarom vervang ek hom aan die linkerkant in by AC. Dan is C een van my kortsye en A is een van my kortsye. Nou goed, lyn C is natuurlik 3 cm, lyn A is 4 cm. Ek vervang dit in, dan los ek die vergelyking op. Deur te sê 3 kwadraat is 9, 4 kwadraat is 16. Dus is B kwadraat 25. Ek het nie die waarde van B alleen nie. Ek moet eers die vierkantswortel by B kwadraat trek om vir B alleen te kry. As jy aan die een kant die vierkantswortel trek, moet jy dit natuurlik aan die ander kant ook doen. En daar is jou finale antwoord dat B is gelyk aan 5 cm. Nou dat ek die eerste voorbeeld saam met jou deurgewerk het, vat 'n oomblik, doen die tweede voorbeeld en dan kyk ons weer in diepte jou stappe tot die bewerkings van hierdie som. Nou goed manne, kom ons gaan kyk in diepte na hierdie vraag. In woorde praat hulle van driehoek ABC.
So nou gaan ek driehoek ABC vir my met die vrye hand skets. En natuurlik skets ek hom nie op skaal nie. Nou gaan kyk ek verder na die inligting wat hulle vir my gee. Hulle gee vir my die inligting dat hoek B is 90 grade. Dan sê hulle verder vir jou, lyn C is 12 cm en lyn B is 15 cm, bereken die waarde van A. Nou goed, as ek na hierdie driehoek in diepte kyk, weet ek, sy B is teenoorstaande van hoek B. Lyn C is teenoorstaande van hoek C en lyn A is teenoorstaande van hoek A. Nou gaan Pythagoras se stelling gebruik om die waarde van A uit te werk. Daarom begin ek weer eens met Pythagoras se stelling. AC kwadraat verwys na jou skynsy is gelyk aan lyn AB kwadraat plus lyn BC kwadraat wat jou twee korter sye is. Ek gaan vervang dit in met die waarde B kwadraat is gelyk aan A kwadraat plus C kwadraat waar B kwadraat 15 kwadraat is. A kwadraat, daar's A kwadraat, jy moet hom nog uitwerk. En dan laastens, C kwadraat is daar, so daarom is dit 12 kwadraat. 15 kwadraat is 225, A kwadraat bly A kwadraat, want jy moet hom uitwerk. En dan 12 kwadraat is 144. Nou los ek hierdie vergelyking op om vir A alleen te kry en jy ken reeds jou stappe van die oplos van 'n vergelyking en dan kry jy A is 9.